My naam is Sean Maxim, ek is van Atlantis. Ek is vandag met Pieter Muller van Atlantis Alive. En ek wil net myself voorstel aan julle dat pad vorentoe dat julle op die uitkyk kan wees vir collaboration tussen myself en Pieter, waar ons 'n platform gaan hê waar ons met families wat sukkel met substance abuse 'n bietjie meer insig kan gee vir families. Bybel sê deur 'n lack of knowledge gaan die mense ten gronde. So dit is wat ons wil doen, is om die stigma van addiction te breek. Ek is in recovery. In 2009 is ek na 'n rehab center toe met die naam van Hesketh King en dit is na jare van verslawing. So in die tyd het ons 'n supportgroep gestaan waar honderde mense recovery geembrace het en met die genade van die Here het hulle nugter geraak. So dit is 'n ongoing proses en baie keer verstaan ons as families nie die proses van recovery nie. Ek wil vir julle duidelik maak dat daar 'n verskil tussen sobriety en recovery. Sobriety is wat 'n rehab center vir jou kan gee om nugter te raak. Maar om te recover is die werk wat ek moet insit en dit is waar die hulp van supportgroepe baie baie belangrik is. Want dit is 'n lifetime thing. Ek het gisterand gesit met manne by Hesketh King wat nou in sobriety is, maar wat nog nie regtig verstaan die importance van recovery nie en die amount of werk wat ek as 'n individual moet insit om dit ding te kan kry nie. So baie keer gaan 'n ou rehab center toe en hy kom terug en hy relapse en nou het mense die idee dat rehab werk nie, rehab maak jou worse. Dit is nie die geval nie. Dit is die lack van support en die ongoing programs wat gevolg moet word. En soos ek nou met Pieter gesit en gesels het, het ek verneem dat hy reeds al baie geestablish het in Atlantis in terms van by skole waar daar sulke programme in plek gesit is en geplek gesit gaan word nog vorentoe. So ek is excited vir dit wat gaan gebeur vorentoe, dit wat ons gaan doen om te kan net sit en gesels as mense. U moet die vrae vra en ons gaan tot die beste van ons abilities gaan ons probeer om insig te gee en net lig te bring op sekere areas waar mense nie lekker verstaan hoe werk die proses van addiction en die proses van recovery nie. En ek vertrou die Here dat ons gaan magtige deurbraak het vir julle en dat julle dat hy lig kan aangaan en kan sien dat okay, dit is wat in my kind se kop aangaan. Dit is hoekom my man aan mekaar relapse. Dit is hoekom my ma nog is waar sy is. Ons wil daai inligting deurgee sodat mense kan begin apply en dat dinge vir hulle kan gebeur. So ek sien uit na next time wat ons baie baie lekker kan gesels.